Van deze week op Medies, gesels psychiater Dr. Azel Meyn, saam oor Alzheimer se siekte. Die medikasie word nie gebruik om die persoon langer te laat leef nie. Dis kwaliteit lewe wat beter is. Apteker Tanya Matthys bespreek voorskrifte en ouderdom en Pilates instrukteur Marlies Badenhorst wys hoe jy kan oefen by die huis. Voel hoe jy maag vorentoe beweeg en soos jy uitasem saggies die maag na die rugstreng toe, binne toe intrek. Maandag 8:30 op kyknet en kykgenot.